Goeiemôre en baie welkom by Kom Laat Ons Boeke Vat op die pragtige Saterdagoggend, die 4de Julie 2026. By my is die weer pragtig oopgetrek, buite lekker winterskoud vanoggend. Die sonnetjie is besig om uit te kom, maar soos ek sê, op die oomblik is dit nog koud. Maar gewoonlik hier by ons, tot hier by 10 uur se kant, hier tussen 10 uur en 12 uur, as die sonnetjie mooi skyn, en die wind waai nie, dan raak dit lekker. Maar andersins, as die windjie stoot in die oggende, dan bly dit maar koud, want dit is winter. Vanessa sê, my dogter daar in Riebeek sê, by hulle is dit net so koud, sy dink daar het sneeu geval op die berge, want by hulle is dit verskriklik koud. So hier is dit maar net so koud by ons. Ons het nogal gewonder hoe die koue hier aan die Weskus gaan wees, want ons is gewoond aan Mamasbury. Mamasbury het 'n gat, so as die berge sneeu vang, dan is dit daar Mamasbury in die gat koud. Ysig koud. Elke oggend is die grasies gevries, wil ek amper sê, so ja, dit is koud. Maar hier by ons by die see is dit ook maar lekker koud. Ons het nie die voorreg om daai koue verby te kom nie. Dis lekker koud hier by ons ook so. Waar jy ook al is, hierso by ons, as jy in die Weskaap is in elk geval, dink ek gaan dit maar koud wees daar hier by ons. Maar hoewel, as jy dink is koud, daar is ander plekke wat kouer is. Ek sal nooit vergeet hier in die tye wat ons in die Karoo gaan kuier het so af en toe. Dan die water, die diere se water troe, in die oggende is die ryp lê dik, omtrent so 2-3 cm is die water gevries van bo af. So dit raak maar net so koud. In die Swartland waar ek was al die tyd, ons het nooit gewas, nooit gewoond aan dat dit by ons gebeur het, dat water in diere drinkkrippe gevries was nie, maar selfs in die Karoo, daar is dit maar ook lekker koud, so waar jy ook al is vanoggend, ek glo dit gaan koud wees, behalwe as jy in Namibië is, ek dink nie Namibië raak so koud nie, hoewel, hulle raak ook sekerlik koud, maar ek dink daar nie so koud soos dit hier by ons in die Weskaap raak nie, veral nie as dit in hierdie seisoen van ons is die seisoen van winter nie. Ek hoop jy het heerlik geslaap en ek hoop jy kom sit lekker saam met ons en kom raak net stil en kyk wat het die Here vir ons vanoggend gebring. Vanoggend se stukkie wat ek gaan lees is Psalm 107. So julle wat julle Bybel saamgebring het, kan so lank stadig oopmaak en Psalm 107 toe ek die stukkie lees vanoggend, dink ek weer, dankie Here dat U ons vir af en toe in weermag, toe ek in die weermag terme was, het ons dit gedoen, markeer die pas. Ek weet nie of jy die terme ken, markeer die pas staan, as die ou op een plek staan en marcheer, hy gaan nie vorentoe nie, hy staan net op een plek, lig sy knie, met ander woorde, hy staan doodstil. Hy staan so 'n tydjie stil voordat hy vorentoe weer beweeg, so, met ander woorde, op daai stadium staan hy markeer die pas. As jy dink om vandag se tyd 'n bietjie meer inbring, ek het nie 'n TV in my huis nie, so ek het nie 'n idee wat op die TV aangaan nie, maar ek glo ouens wat groot sportfans is, gebeur het nog elke keer op sport, as daar 'n goeie geleentheid plaasgevind het, of as 'n 3 gedruk, of in sokker is daar 'n goal geskop, dan noem ons dit replay, hulle noem dit action replay, of net replay, ons het dit genoem action replay, toe ek kon jonger was, maar ek dink hulle noem dit replay, so met ander woorde, hulle stop die stukkie, hulle trek hom so 'n entjie terug, en dan wys hulle oor en oor daai 3, en baie keer wys hulle hom nog in stadig, in slow motion ook, sodat jy goed kan sien wat gebeur het en hoe dit gebeur het. In cricket is dit ook deesdae so, dat dit eintlik baie lekker is in cricket, as daar 'n decision is, en die referee is nie 100% seker, en dan vra hy die TV-kamera, en die TV-kamera sit dit in slow motion. Deesdae is hulle nog baie grand, hulle sit die stamp mic, die klank ook by, so as die bal dalk naby aan die bat verby beweeg het, kan jy selfs die klank optel en sê, nee, die bal het geniek, hy het definitief die bat gevang, so jy is uit. So ja, is nie meer so maklik om weg te kom daarmee nie. In hierdie geval dink ek gaan so, miskien moet ek sê, is nie so maklik om weg te kom nie. Ek dink vanoggend is die Vader se doel vir my en vir jou om te sê, kyk 'n bietjie terug na hoe ek jou in my lewe hanteer het. Kyk 'n bietjie waar jy was, en kyk 'n bietjie wat ek vir jou gebring het. Nou, ons is baie keer mense ek is so iemand wat baie maklik water onder deur die brug, met ander woorde, gaan aan met jou lewe. Ek dink vanoggend wil die Here vra, markeer die pas, of action replay net hierdie situasie weer. Kyk 'n bietjie na jou lewe, kyk wat het ek alles vir jou gedoen. Kyk hoe het ek teenoor jou opgetree. Kyk waar was jy en kyk waar het ek jou kom haal. Eintlik 'n rem onder die hart is vanoggend moet stil raak en sê, Here, U is reg.
U is 110% reg. Ons wil graag aanbeweeg en ons vergeet waar ons vandaan gekom het. Ons vergeet wat U vir ons gedoen het. So miskien vanoggend is hierdie stukkie in my en jou lewe om ons so 'n stukkie te laat stil staan, 'n stukkie te maak hierdie pas, 'n stukkie te laat ek in replay en net daai stukkie te herspeel oor en oor om te kyk wat het ek vir jou gedoen, vra die Here. Kyk wat het ek in hoofletter ek vir jou gedoen. So dis miskien die stukkie wat die Here vir ons vanoggend sê in ons lewens. Staan 'n bietjie stil vanoggend op hierdie pragtige Saterdagoggend. Kyk 'n bietjie wat ek vir jou gedoen het en dan gebruik jy dit om te weet wat ek vir jou in die toekoms gaan doen. Ek is lief vir jou, jy's myne. Ek het jou dier gekoop. Psalm 107 gaan ons lees vanaf vers 1. Psalm 107 vers 1. Ons ekskuus tog. Dit is 'n lekker stukkie. Ons gaan sommer lees vanaf vers 1 tot en met vers 16. Dat ek die meeste gedeelte van hierdie van hierdie versie lees. Ek dink dit sluit omtrent alles in wat ek met jou wil deel. Maar jy's regtig meer as welkom om so 'n bietjie verder te gaan lees vanoggend. Ek vra om verskoning oor die hoesie. Ek het 'n slukkie koffie gevat en 'n verkeerde gat ingegaan. Ek het hierdie voorreg om te sny en dit af te haal en te sê kom ons edit dit nie, want dit gaan lewendig, as ek klaar is gaan dit onmiddellik lewendig op. Daar's nie tyd vir edit nie, so dit is, jy kry dit soos dit van my afkom en ek vra God om verskoning daarvoor. Loof die Here want hy is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Ek dink ek gaan so vinnig 'n replay druk op hierdie vers 1, voordat ons begin, want dis eintlik wat hierdie stukkie vir ons sê. Die stukkie se hoofie is, let op die Here se dade van trou. So met ander woorde, hierdie eerste stukkie in hierdie hoofstuk, of in hierdie gedeelte wat ek gaan lees vanoggend, is vir my en vir jou baie belangrik. Loof die Here want hy is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. So moet die mense sê wat deur die Here bevry is, die wat hy uit hulle nood bevry het. Hulle moet sê, loof die Here, hy is goed, aan sy goedheid is daar geen einde nie. En dis op die einde van die dag, almal, ek en jy ingesluit, en uit baie lande versamel het, uit die ooste en uit die weste, die noorde en die suide. Party was verdwaal in die woestyn, in 'n barre wêreld, en kom die pad na die bewoonde stad nie kry nie. En hy was honger en dors. Hulle was uitgeput. Maar in hulle nood het hulle na die Here geroep om hulp. En hy het hulle gered uit hulle ellende. Het hulle op die regte pad gebring en by 'n bewoonde stad laat uitkom. Hulle moet die Here loof vir sy troue liefde, vir sy wonderdade wat hy aan mense doen. Hy het die dors geles van die wat versmag het. Hy het die goeie in oorvloed gegee aan die wat honger gely het. Party het in die donker gesit, in diep duisternis. Hulle was gevangenes, in ellende en in boeye. Want hulle het hulle verset teen die bevel van God. Hulle het die leiding van die Allerhoogste in die wind geslaan. Is eintlik pragtig om hierdie stukkie klaar te lees, hierdie spesifieke vers 10 en verder, of vers 11 en verder, want hulle het verset teen die bevel van God. Hulle het die leiding van die Allerhoogste in die wind geslaan. Hy het hulle laat knak onder die swaar kry. Hulle het in mekaar gesak en niemand het gehelp nie. Maar hy selfde mens, maar hulle, in hulle nood, het hulle na die Here geroep om hulp. En weet jy wat? En hy het hulle bevry van hulle ellende. En die Here het hulle bevry ten spyte daarvan, van wat hulle gedoen het, en nie sy naam gehoorsaam het nie, het hulle in hulle ellende, het hy hulle bevry van hulle ellende. En hy het hulle uit die donker, uit die diep duisternis laat uitkom. Hy het hulle boeie stikkend gebreek. Hulle moet die Here loof vir sy troue liefde, vir sy wonderdade wat hy aan mense doen. Want hy het koperdeure oopgebreek, ystergrendels stikkend geslaan, tot en met sover. Ek gaan vers 1 herhaal en eintlik sê, dit kom eintlik op my en jou van toepassing, want ons is deel van hierdie versie, waar ons was en waar die Here ons kom uithaal het. Loof die Here, want hy is goed, aan sy liefde is daar geen einde nie. En dan herinner hy ons in hierdie vers,
herinner hy ons aan, let op die Here se dade van trou. Ek wil amper sê, let op aan die Here se dade van trou, van die wat nie doen wat hy sê nie, en wat nie sy pad volg nie. En dan ook aan die wat uitroep tot sy naam, of vir hom sê, Here, in moeilike tye, vir hom roep en sê, Here, help my asseblief, ek sit in 'n moeilike situasie. Ek hoop jy het 'n amazing Saterdag, ek bid vir jou 'n pragtige Saterdag toe, lekker Saterdag, as die sonnetjie opkom, dink ek gaan ons almal 'n heerlike Saterdag geniet, sover die koue is lekker, ek geniet in elk geval die koue, maar ek dink die Saterdag kan net lekker raak. Is 'n nuwe dag, nuwe kanse, nuwe geleenthede, kom dat dit is nie verby ons hande laat glip nie. Kom ons maak ons oë toe in gebed. Liefdevolle Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie pragtige stukkie uit die Bybel uit weer eens vanoggend. Here, dankie dat U vir ons net tot stilstaan druk, en dan net vir ons so 'n vinnige flashback gee in ons lewens, en sê, kyk waar was jy en kyk waar het ek jou gaan haal. Loof my, want ek is goed. Aan my liefde is daar geen einde nie. Here, ons laat sak ons kop in skaamte, as ons baie keer sê, ons wil so vinnig water onder die brug aanbeweeg met ons lewens, en tye van swaar kry en in nood, as ons U moet aanroep, en dink ons nie altyd, waar het U ons al kom haal, en waar het U vir ons uitgekom nie, en waar het U vir ons deurgekom nie, en waar het U vir ons heen gelei nie. Here, dankie daarvoor. Dankie dat U vir ons in tye van donker, en tye van waar daar nie lig was voor ons, en na die lig toe gelei het, die tye wat ons in die woestyn was, die tye het ons U vir ons na 'n plek toe gelei waar daar water is, waar daar uitkoms is. Dankie Here dat U moeite maak met ons. Help ons asseblief om elke dag daai triekie te stap agter U aan, en help ons asseblief om die stem van die Heilige Gees duidelik te hoor op hierdie pragtige Saterdagoggend. Laat ons die kanse en geleenthede van hierdie dag wat U oor ons pad bring, sal aangryp. Die geleenthede sal aangryp. Vergeef asseblief ons skuldes, en help ons om ons skuldenaars te vergewe. Help ons asseblief om die baadjie van liefde aan te trek vanmôre, Here, en die belangrikste, help ons in hierdie naweek en die week wat voor lê, die jaar wat voor lê, om dit uit te lewe teenoor almal rondom ons. Ons ontvang dit so mildelik van U. So ons moet dit net uitlewe teenoor almal rondom ons, eintlik uitdeel, daai geskenk wat ons van U ontvang. Ons steek ons hande op na die hemel, ons kyk op na U en ons skree, Jesus, take the wheel. Here, vat asseblief my lewensvoertuig se stuurwiel en bestuur my in die res van 2026 in. God, You in control. Here, waar U in beheer is ons rustig. En ons weet, alles sal goed gaan met ons. Dankie Here, dat ons weet dat U ons sal help om die lewensvoertuig te vat, en help ons weer eens om daai triekies net agter U aan te stap en te volg, dat ons elke dag al hoe meer en meer kan dink en kan optree soos wat U sou opgetree het. Ons vra hierdie dinge nie omdat ons verdien, Here, maar enkel alleen uit U groot en al magtige genade alleen. Amen.